Ek wil begin deur net 'n groet. Goeiemôre aan almal. Baie welkom hier by ons kerk. Dit was vir die familie baie belangrik dat die diens hier gehou sal word. Aangesien ek deur die jare kontak met Adel gehad het, natuurlik vir haar en Tertius getrou het, kinders gedoop het hier in die kerk. En ons is bly dat ons vir julle hier kan ontvang in hierdie baie moeilike en hartseer omstandighede. Twee belangrike afkondigings, ek gaan nie weer aan die einde dit herhaal nie, maar almal wat hier is genooi om saam met die familie iets te kom eet en drink daar in die saal of portaal na die diens. Ons het vir almal voorsiening gemaak, so asseblief, al kan jy net 'n paar minute bly, kry ietsie om te eet en te drink en net so 'n bietjie saam met die familie 'n paar oomblikke deurbring. Dan die tweede, ek weet van julle het gevra, die diens word nie vanoggend gelivestream nie, maar hy word opgeneem. Met ander woorde, so 'n bietjie later vanmiddag sal ek vir Tertius en vir Marina 'n skakel stuur, 'n link, en dan kan mense die diens kyk op YouTube. As jy dalk nie die link kry by hulle nie of wat ook al, is ook maklik. Jy tik net in YouTube video's en dan NG Kempton Park Oos. En jy kan nog roudiens ook by intik as jy wil en hy sal dan opkom. So of die link of YouTube video's NG Kempton Park Oos. Dan die volgende wil ek een algemene bedanking doen. Miskien 'n baie goeie idee om nie mense uit te sonder en name nie. Elkeen het op hulle eie manier gewys dat hulle omgee, boodskappe gestuur, gehelp met een of ander iets. Die familie sê baie dankie vir elkeen wat op een of ander manier hulle omgee betoon het en baie dankie vir elkeen wat vandag hier is. Dan wil ek ook twee persoonlike goedjies aan die begin hanteer. Ek gaan vir Luan laat vorentoe kom en dan gaan Luan net so 'n paar woorde sê. Direk nadat Luan gepraat het, gaan ek nie weer aankondig nie, maar gaan ons kyk na 'n Afrikaans slideshow met 'n aantal foto's. En is altyd goed om daarna saam te kyk. Daarna sal ek die res van die diens weer ervat. Luan, asseblief. Goeiedag almal. Vandag staan ek hier voor om die afskeid van die belangrikste persoon van my lewe te neem. Mamma is dalk nie meer hier saam met ons op aarde nie. Maar ek weet, mamma sit in die eerste ry van die hemel en wag vir ons. Daar is baie klein goed wat my elke dag aan mamma maak dink. Soos die liedjie wit skoene en al die handgeskrewe briewe. Dit was altyd mamma se gunsteling geskenk op mamma se verjaarsdag. Mamma, dankie vir alles wat mamma vir my gedoen het. Dankie vir al die opofferings wat mamma gemaak het om my te sien. Dankie vir al die drukkies en dankie vir al die kere wat mamma in my geglo het toe niemand in my geglo het nie. Daar is geen woorde wat die woord kan vul nie. Alles mamma nie meer hier nie, sal mamma altyd nog in my hart lê. Ek sal mamma eendag weer in die hemel sien. Rustig, ek is lief vir mamma vandag, môre en altyd. Kom ons raak vuil soos wat skoene in modderige water. Want vanaand gaan ons dans tot die son opkom in ons hartens. Hey, kom ons raak vuil, kom ons raak vuil, kom ons raak vuil. Kom ons raak vuil, kom ons raak vuil, kom ons raak vuil. Ja, kom ons raak vuil soos wat skoene in modderige water. Yeah. Want vanaand kan ons dans tot die son opkom in ons hartens. Al die party op, door die party raak vuil soos wat skoene in modderige water. Yeah. Want vanaand kan ons dans tot die son opkom in ons hartens. Al die party op, door die party op. Niks van
na my dames gaan net daar waar die aandos vat, daar wil jou voete kraam. Ons dan soos byna weg en al die swaar einde van die maas ek kwalima. Dit is saak vanaand, hier is my kans. My red escape, so kyk vir my jou dans. Jou body movers, deel my balans. En die music ons beweeg, is weet ons daar. Day to day se daar wat ons verkraak. Die accounts wat ons sien nou kan klaar betaal. Die geskeld se praat en hou van die geraas. As die muziek wat ons gaan op kan dans vanavond. Het maak die saak wat mense van jou praat. Doen wat jy wil, doen wat mense praat. Wees jouself de girl en jy jou braam. En die draai impressie is die beste van. Ali pad op, door die parties raak vuil soos wat skoene en modderige water. Want vanavond gaan ons dans tot die son opkom in ons hartens. Ali pad op, door die parties toe. Maak net tyd vir my, net ek en jy, die maan skyn, musiek wat bly, jy kyk vir jou, jy kyk vir my, die tyd verdwyn, my tyd is jy, beweeg jy laat, ons sit, ons staan, so pas my hand, dit is okay, jy is okay, ek is okay, ons is okay. Hallo? Ek is besig om te record, man. En daar is space vir my, skik op vir my, sa plek by jou, sa open boek, maar jy lyk toe, maak op vir my, ek wil jou lees, jou grootste vlees, hoe jy kan neers, ek maak jou teer, wat maak jou blij, sit ek en jy, ek wil bly by my, laat tyd verdwijn, my tyd is jy, maak by jou tyd, jou everyday, of net vanavond, maak die saak, laat my in, hey. Kom ons raak vuil soos wat skoene en modderige water. Want vanavond gaan ons dans tot die son opkom in ons hartens. Ali pad op, door die parties raak vuil soos wat skoene. Volgende wil ek die kort begrafnisbriefie lees, soos dit gedruk is in die program. In liefdevolle herinnering aan Adèle Leroux, gebore op die 23ste Januarie 1981 en oorlede op die 1ste Junie 2026. Vandag neem ons afskeid van 'n besondere vrou, 'n liefdevolle moeder, trotse ouma en 'n dierbare vriendin. Sy was 'n vrou wat vol lewe was, met 'n hart wat altyd oopgestaan het vir haar familie, vriende en almal wat haar pad gekruis het. Waar sy ook al was, het sy vreugde, warmte en lewe saamgebring. Haar aanwesigheid het elke vertrek gevul. En waar sy was, was daar altyd lag, geselskap en liefde. Sy het 'n besondere manier gehad om mense welkom te laat voel en lig te bring, selfs in die moeilikste tye. Haar liefde was onvoorwaardelik en haar glimlag aansteeklik. U kan net so bly sit, dan gaan ek vir ons bid. Here, dankie dat ons nie vir u alles hoef te verduidelik nie, van hoe mense voel en hoe seer hulle het en wat die omstandighede is nie. U is die lewende Here en u ken ons van binne uit. Ons is hier om afskeid te neem, met die realiteit te deel dat Adèle gesterf het. Daarvoor bid ons vir krag en genade, veral vir almal wat so naby aan haar was en haar heel naastes. Here, ons bid dat julle nie net vandag deur hierdie diens sal dra nie, maar vir die dae, weke, maande, jare wat voorlê, waarin haar plek leeg sal wees. Ons wil bid dat u met 2 gedeeltes uit die woord uit vir ons sal bemoedig, vir ons sal help om so 'n bietjie perspektief te kry, sal help om so 'n bietjie uit 'n ander hoek uit te dink midde in hierdie hartseer. En Here, dan wil ons bid en sê dankie vir dit wat mooi was, dit wat goed was,
dit wat Adel nalaat, dit wat sy gegee het, dit wat sy gedoen het, dit wat sy beteken het. Ons bid dit alles in die naam van Jesus Christus, die een wat voor ons die pad van die dood en van die graf geloop het, mag Goddank ook opgewek is uit die dood. Hoor ons asseblief. Amen. Geliefdes, volgende gaan ons 'n baie bekende lied sing, Amazing Grace. Ek vra spesifiek dat ons dit in Engels sing, die woorde sal op die skerm verskyn, omdat die Engelse woorde net soveel meer bekend en soveel meer treffend is, en onthou maar altyd wat die boodskap van hierdie lied is, dat God se genade is onbeskryflik groot. Kom ons let op die woorde terwyl ons staan en dit saam sing. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me.
Ek is baie bewus daarvan dat by 'n geleentheid soos hierdie, met die hartseer en die groot mate van skok wat daar is dit baie moeilik om te konsentreer. En ek dink mens moet versigtig wees om 'n lang uitgerekte boodskap te probeer lewer wat mense nie kan inneem nie. So ek gaan vandag volstaan met 3 kort kernagtige punte. Die eerste hoofpunt. Wat het gebeur? Wat het gebeur? Ek dink dis die eerste vraag wat by ons almal opkom. Die eerste vraag wat ons almal vra wanneer ons gekonfronteer is met die boodskap dat Adele gesterf het. Ek moet so 'n bietjie agter hierdie vraag gaan vra, waarom vra ons dit heel eerste? Want ons as mense is so gemaak dat wanneer ons iets kan verstaan, dan kan ons begin om dit te verwerk. Maar wanneer ons iets nie kan verstaan nie, dan laat dit ons met 'n sekere 'n magteloosheid en 'n frustrasie. Ons as mense is so gemaak dat ons wil redes hê. Sê vir my wat het gebeur. Sê vir my hoekom het dit gebeur. Sodat ek in my brein kan begin om te probeer sin maak van hierdie tragedie. En as ons daai redes en inligting het, dan gee dit ons 'n gevoel van so 'n bietjie meer beheer. Daarsonder het ons nie beheer nie en is ons magteloos. En dit is iets waarmee ons nie goed deel nie. Ek wil waag om te sê, so dit is ons almal se eerste probleem rondom Adele se dood. En laat ek dit dan nou maar reguit uitspel vir ons. Ons weet nie en ons verstaan nie. En dit moet ons erken. Ons weet nie en ons verstaan nie. In so 'n situasie van nie weet en nie verstaan nie, kan 'n mens na die Bybel toe gaan, maar nie altyd om antwoorde te kry nie, maar altyd om perspektief te kry. Die Bybel gee nie vir ons antwoorde op alles nie, maar die Bybel gee vir ons 'n perspektief, dit gee vir ons 'n invalshoek, dit gee vir ons 'n angle van waaruit ons oor dinge kan dink. En die eerste van 2 tekste wat ek wil lees is 1 Korintiërs 13 vers 12. Nou kyk ons nog in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld. Maar eendag sal ons alles sien soos dit werklik is. Nou ken ek net gedeeltelik, maar eendag sal ek ten volle ken, soos God my ten volle ken. Dit vir 'n oomblik stil staan by hierdie beeld wat Paulus gebruik van ons kyk in 'n dowwe spieël en sien 'n raaiselagtige beeld. Nou moet ons onthou, toe dit geskryf is so 2000 jaar gelede, was 'n spieël nie 'n glas spieël nie. Dit was 'n stukkie metaal wat relatief blink gevryf is. En as jy daarin gekyk het, het jy 'n dowwe beeld gesien. Paulus skryf ook 'n raaiselagtige beeld, want onthou, in 'n spieëlbeeld is links en regs omgedraai. Hulle sê as jy iets so eenvoudig doen as om jou skoenveters te wil vasmaak, jy's gewoond om dit so te doen, dan kyk, as jy in 'n spieël kyk, voel jou hande dom, jy weet nie wat te kan nie. So dis 'n pragtige beeld wat Paulus gebruik om vir ons te sê, party situasies, eintlik baie situasies in hierdie lewe, is soos 'n dowwe beeld, en ons sien 'n raaiselagtige beeld, en die situasie is en bly 'n misterie. Hierdie situasie van Adele se dood is een van daai misteries. Ek wil verder gaan en praat oor die impak daarvan op julle rouproses. Julle rouproses gaan baie moeiliker wees. En dit gaan baie anders wees. En dit gaan waarskynlik baie langer aanhou
as gevolg van hierdie misterie. Ek wil nie vir 'n oomblik 'n ouer persoon se dood versag nie, maar as oupa 85 of 90 was, en hy was 'n lang tyd siek, en hy het gely en hy sterf uiteindelik, dink ons anders daaroor, beleef ons dit anders, het ons 'n ander soort van 'n vrede, en kan ons vir mekaar sê hy het 'n vol lewe gehad. En die Bybel gebruik ook 'n beeld van soos 'n gerf wat ryp geword het om geoes te word en in te bring. Hierdie situasie met Adele se dood is heeltemal anders. En een van die grootste probleme in julle rouproses kan wees dat julle kan vashak by die waarom vra. Nou ons is natuurlik as mense geregtig om die waarom vra te vra, en ons moet die waarom vra. Maar daar's 'n verskil om te sê waarom en op 'n punt te kom en te sê ek weet nie, maar ek moet aangaan met my lewe. Ek moet my hartseer inkorporeer. Dis nou deel van wie ek is. Want party mense kan vashak by die waarom vra en nooit verder vorder nie. In Adele se geval kry ons dalk later sekere antwoorde. Miskien nooit. Dit is die eerste hoofpunt. In 'n tweede hoofpunt wil ek stil staan by nog 'n aspek wat na die beste van my wete julle rouproses gaan beïnvloed. Almal wat naby aan Adele was, en hoe nader jy aan haar was, hoe meer gaan hierdie waar wees. Almal wat baie naby aan Adele was, gaan 'n dubbele rouproses beleef. Nou, wat op aarde bedoel ek met 'n dubbele rouproses? Julle gaan waarskynlik beleef dat julle rou oor Adele se dood, maar dat julle ook rou oor Adele se lewe. 'n Dubbele rouproses, en dit gebeur so baie keer in die lewe, dat ons hartseer is oor iemand se dood, maar partykeer amper nog meer hartseer oor hulle lewe. Want daar is lewens wat gevul is met probleme, met hartseer, met onvervulde drome. Adele was ook iemand wat ek glo en geken het as iemand wat wonderlike potensiaal gehad het, wonderlike gawes gehad het, 'n wonderlike persoonlikheid gehad het, maar wat net selde geblom het. Mens kan nie help om te wens dat Adele se lewe minder gekompliseerd was nie. Ek wil dit herhaal. Mens kan nie help om te wens dat Adele se lewe minder gekompliseerd was nie. So dit is 'n tweede verlies. En dis 'n tweede verlies waaroor jy gaan rou en waaroor jy nodig het om te rou. Om te rou oor haar lewe en om te rou oor haar dood. Ek wil twee voorbeelde noem of metafore wat ons kan help om dit te onthou. Die een is, mens kry baie keer 'n roos en ek bedoel 'n roosknop is een van die mooiste goed wat daar ooit is. En baie keer wag mens vir daai roosknop om oop te gaan, maar hy gaan net nooit heeltemal oop nie. Daar's 'n tweede metafoor in Adele se lewe het my laat dink aan die lied wat Elton John geskryf het, later aangepas het, eerste keer geskryf oor Marilyn Monroe se lewe, en toe later aangepas het na die dood van prinses Diana. En dis die bekende lied, You lived your life like a candle in the wind. You lived your life like a candle in the wind. My derde en laaste hoofpunt, daarna sal ek 'n kort slot hê. Ek sal jou nie kwaadlik neem as jy vir jouself vra en as jy vir my wil vra, maar is daar 'n troostboodskap?
Ek bedoel, is dit nie in die eerste plek die rede waarom ons kerk toe kom, aan die einde van iemand se lewe nie, om te sê, is daar iets, 'n woord in die Bybel of teks, of 'n boodskap, iets om aan vas te hou, iets wat mens in die aangesig van die dood kan troos nie. Nou wil ek vir julle 'n interessante ding vertel, en dit is dat baie mense, en ek het dit agtergekom na 40 jaar in die bediening, baie mense wag letterlik in 'n diens vir die dominee of pastoor om op een of ander stadium in sy boodskap 'n soort van 'n verdict te gee oor of hierdie persoon wat dood is gered is of verlore is. Baie interessant, mens ken iemand baie jare en alles, maar jy wil daai woorde hoor. En ek is verstom oor hoeveel predikante dit op hulle neem om amper so verdict te gee. So die vraag is Adele verlore geestelik gesproke, of kan sy moontlik somehow gered wees? Ek weet nie. Maar ek hoef ook nie te weet nie. Want ek hoef nie 'n verdict oor haar lewe uit te spreek nie. Net God weet wie gered is. Partykeer wil ek sê, dank God, dat God ons verhoor en nie mense nie. Maar okay, ek is eerlik en ek sê, ek weet nie. Maar ek wil vir julle iets vertel. Iets vertel van die God wat ek uit die Bybel uit leer ken het. Ek wil vir julle iets vertel van die God in wie ek glo. Ek wil vir julle iets vertel van die God wat ek dien. En natuurlik is daar verskriklik baie om te sê, maar ek gaan dit beperk tot 3 baie kort kernagtige punte. Vir julle 3 dinge vertel oor die God wat ek uit die Bybel leer ken het, die God in wie ek glo en die God wat ek dien. Die eerste is, daar is vir die lewende God geen plek of geen situasie wat vir hom out of bounds is nie, ek wil die Engelse term gebruik, of uncharted territory is nie. Tydens COVID het ons hierdie term baie gehoor. Ons is in uncharted territory. Dis onbekende omgewing vir ons hierdie. Ons weet nie wat om te verwag nie. En baie keer hoor ons, iets is out of bounds, jy mag nie daar gaan nie. Vir God bestaan daar nie iets soos out of bounds of uncharted territory nie. Daar bestaan geen situasie of plek waarin God nie teenwoordig is nie. En nou dat ek dit gesê het, wil ek dit graag lees uit die Bybel uit, Psalm 139, vers 7 tot 12. Ek herhaal Psalm 139, vers 7 tot 12. Waarheen sou ek gaan om u gees te ontvlug? Waarheen sou ek vlug om aan u teenwoordigheid te ontkom? Klim ek op na die hemel, is u daar. Gaan lê ek in die doderyk, is u ook daar. Vlieg ek na die ooste, of gaan woon ek in die verre weste, ook daar lei u hand my. Hou u regterhand my vas. Ek sou die duisternis kon vra om my weg te steek, of die lig rondom my om 'n nag te verander. Maar vir u is selfs die duisternis nie donker nie, en die nag so lig soos die dag. Duisternis so goed soos lig. Daar's 'n verskriklike treffende, maar hartseer boek wat geskryf is oor 'n dogtertjie wat vermoor is. Naam van die boek is The Shack. En hierdie pa het hierdie aangrypende boek geskryf. En uiteindelik met al sy hartseer en al sy wroging en al sy worsteling,
was al waaraan hy kon vashou, is dat in daai oomblik toe sy dogtertjie vermoor is, was God by haar. Net gesê ek wil 3 goed van God vertel. Die tweede is, daar is geen mens in enige omstandighede wat God nie kan red nie. En nou moet ek baie versigtig wees. Want natuurlik gaan ek nie vir julle vandag 'n boodskap oordra van, luister man, moenie worry nie. Ons almal kan maar lewe net soos ons wil. Ons kan maak net soos wat ons wil. Maar op die ou einde gaan God ons tog in elk geval almal red. Dis 'n dwaling, dis nie waar nie. Maar ek sê, daar is geen mens in enige omstandighede wat God nie kan red nie. Party van julle sal die verhaal onthou, toe Jesus aan die kruis gehang het, was daar 2 misdadigers wat saam met hom gekruisig is. Een aan sy linker, een aan sy regterkant. Die een misdadiger het in daai oomblikke, wat hulle 3 besig is om te sterf, het die een misdadiger met God gespot en met Jesus. En hy het uittartend gesê, as u die Christus is, of die Messias, of die Verlosser, red jouself, en red ons ook. Die misdadiger aan die ander kant van Jesus het gesê, het jy geen ontzag vir God nie? En hy het erken, ek en jy verdien hierdie kruisdood. En toe, terwyl hy besig is om te sterf, praat hy met Jesus. En die enigste paar woordjies wat hy kon uitkry was, Jesus, dink aan my, wanneer u in u koninkryk kom. In die minute wat hy besig is om te sterf, kry hy hierdie woorde uit. Jesus, dink aan my, wanneer jy in die koninkryk kom. En hy sterf met die volgende gerusstelling. Jesus antwoord hom en sê, dit verseker ek jou. Vandag sal jy saam met my in die paradys wees. Gered in die laaste minute van sy lewe. Gered in die doodssnikke van sy lewe. Dit is die God van genade wat ek aanbid. Die derde en laaste kort aspek oor God. God is groter as die dood. Ons weet hy is groter as die heelal, want hy het die heelal geskape. Maar hy is groter as die lewe en hy is groter as die dood. En hy het dit bewys. Want toe Jesus Christus aan daai kruis gesterf het, het hy nie dood gebly nie. Hy is op 'n Vrydag gekruisig. Sondagoggend was sy graf leeg. En hy het nie verdwyn nie. Hy het vir 40 dae lank aan mense verskyn. En daai mense het geweet, Jesus leef. God het die mag van die dood gebreek. Daar is 'n lewe, ander kan die grens van die dood. En Jesus het 'n belofte gemaak en gesê, ek is die opstanding en die lewe, en wie in my glo sal lewe, ook al sterwe hy. Ek wil afsluit met 4 basies, net sulke kort opmerkings. Die eerste is, betreur Adele se dood. Huil en praat en verlang en skryf briefies as dit nodig is, of hou 'n joernaal. Betreur Adele se dood. Dis intens hartseer. Die tweede is, vra jou vrae, maar moenie vashak by die raaisels van haar dood,
of by die raaisels van haar lewe wat ek en jy nie kan ontsyfer nie. Derdens, onthou altyd die mooi dinge en die mooi tye. Want daar was mooi dinge en mooi tye. Jou laaste, glo in God en maak seker dat jy in 'n verhouding met hom staan. Glo in die God wat magtiger en kragtiger is as die lewe en die dood, en die God wat genadig is. Amen. Here, nou wil ons weer vir elkeen wat hier is en elkeen wat gaan later kyk en luister, aan U opdra met elkeen met sy eie vrae, met sy eie worsteling, met sy eie hartseer. Miskien met hulle eie verwyte, met regrets. Ons wil bid dat U hulle genadig sal wees en sal help. Maar ons wil ook dankie sê dat die dood nie die mooi oomblikke kan uitwis nie. Nie die mooi herinneringe kan uitvee nie. En dat U vir ons as mense so wonderlik gemaak het, dat ons kan, vir solank ons leef, daai herinneringe in ons dra. En ons kan dit van tyd tot tyd uithaal en daarna kyk en bly wees, dat ons mooi oomblikke gehad het. Seën en dra elkeen betrokke asseblief. En dankie bo alles dat U in Christus die oorwinning gebring het. Amen. O berge en dale en oor alles my God, waar ons ook telke male mag swerwe, daar is God, waar ons gedagtes swewe of styg ook, daar is God, omlaag en hoog verhewe, ja, oral is my God. Al wat op aarde wemel of in die water leef, al wat die wolke hemel met snelle vlug deur sweef, ja, al sy grootse werke verkondig dag en nag, sy goedheid sonder perke, die grootheid van sy mag. Roem Christen, heel my lewe is veilig in my God, waar alles my begewe, o waar ek lei is God, waar troue vriende hande nie red nie, daar is God, selfs in die doodse bande, ja, oral is my God. Die genade van die Here, Jesus Christus, en die liefde van God, ons Vader, en die vertroostende en versterkende teenwoordigheid van God die Heilige Gees, bly by jou. Amen.